Ik heb omtrent so 3 jaar geleden een aandienst bijgewoon en daar het een vrouwpredikant gepreek en sy het gepraat oor die vijfvoudige of die fivefold ministry, die bediening, en mense het verskillende vragen gevra. En ek het ook een vraag gevra en ek kan nie eens meer onthou waaroor het ek gepraat nie, maar toe bly sy so rukkie stil en toe kyk sy na my en toe sê sy is nie iemand wat profeteer nie, maar sy het gesê sy as 'n profesie wat uitgaan, sy het gesê dat ek het 'n gawe van profesie en dat sy voel dat ek een of ander kursus moet doen en om het soort van te laat ontwaak en die Heere my sal help en so dat ek het kan gebruik. En ek het nooit by die kursus uitgekom, maar ek het wel soort van een boek gevat en ek het een boek gekoop by Ed Trout, wat een soort van een Amerikaanse profeet is wat van Suid-Afrika afkom, en ek het hierdie boek gewerk, dit is soos een werkswinkel, en ek het daar gesien dat wat hulle van praat is dat een profeet is iemand soos wat jy bedien die heiliges, hulle noem het in Engels to edify the saints. Maar dit was nou een soort van in die tyd wat ek teruggekom het van een retreat af in Swellendam. En dis ook in die tyd wat hierdie hemelse reise van my begin het. So nou, ek het nou baie gekyk al op na Amerikaanse profete wat sê, dan sê hulle, ja, nee, hulle was in die hemel en Jesus het vir hulle dit gesê, en Jesus het dit gesê oor Amerika, of oor Donald Trump, of oor Joe Biden, of oor sekere politici, of, en dan gaan hulle in diepte van wat Jesus alles vir hulle gesê het. Nou, die standpunt van die Bybel is hier oor, dat een mens moet nie te veel te sê het oor ander mense, oor predikante of mense wat in die woord staan nie, want jy weet nie wat is die hele agenda wat achter het is nie, dus waarom het beter is nie om vir jou daar oor uit te spreek nie. Maar wat ek wel kan sê, is dat ek het na hierdie retreat wat ek bygewoon het, wat glad nie deur die kerk gehou is, dit was 'n interkerklike retreat gewees, en dit was 'n hele naweek van meditasiesessies, met die oogpunt daarop om mense soort van, dit was die boodskap van hierdie meditasies, was dat jy moet 'n punt bereik waar jy standvastigheid in God kry, anders val jy aan mekaar weer terug. So jy met die hele tyd jou focus, jy met soort van kan focus op Christus en sy beeld in jou hou as jy Christus volg, sodat jy op die pad kan bly. Maar daar gesê, en dit was die begin van my hemelse reise. En wat gebeur het gewoonlik in die nag het ek uitgegaan uit my lichaam. Het is net soos Paulus skryf, dat hy kan nie sê of het nou, of hy in sy gees was, of sy buitenkant sy lichaam, of in sy lichaam was nie. Het is precies dieselfde, maar jy weet, jy is definitief. Want ek het opgestap met spiraaltrappe. En dan het ek, dat ek, tot binnen die hemel. En die reinheid van hart op aarde, die mense wat eenvoudig is, die mense wat mooi hart het, die kinders, die ou mense, dis die mense wat makkelijk opgaan by die trap. Hulle gaan, hulle pad na die hemel, is vir hulle makkelijk, dis vir hulle oop. Maar ek het daar, het ek gehoor hoe praat hulle Hebreeus met my.
of hulle praat Hebreeus met mekaar, en ek het alles verstaan, en ek het my verwonder daaroor, dat hulle Hebreeus met mekaar praat, en ek het, as ek terugkom, dat ek probeer om die Hebreeuwse taal te leer, maar dit is daarom nou vir jou net een moeilike taal om te leer. Maar, ek het nie baie ver daarmee gekom nie, ek het oorgeslaan na Aramees toe, maar, in elk geval, so hulle praat Hebreeus met mekaar, daar in die hemel, en ek het Jesus gesien, hoe hy daar so stap, so voorbij my stap, en dan, soos hy stap, dan is dit soos die ruising van water, wat jy hoor, as hy voorbij kom, en ek het daar by die troonkamer gekom, maar ek kan net so deur die vleels van die saal, kyk, kan ek inkyk, ek kan nie ingaan nie, maar weet julle, daar is twee mense, wat twee keer in die Bybel staan het, Hiskia, hy het sy brief voor die Here gelê, hy het op sy aangesig gelê, en hy het sy brief voor die Here gebring. Nou, hoe het hy die brief by die Here gebring? As hy nie in daai troonkamer ingegaan het nie. Was hy dan daar in die gees gewees, dat hy die brief vir die Here gegee het? Want hy die brief, en dit was, tydens daai inval van Assirië, het hy die Here versoek om te help, om sy land by te help, so, daar is mense, wat kan ingaan naar die troonkamer van God toe, met hulle versoek, en dat hulle die Here kan vra, om hulle te help, en dit is hoe ek ook in hierdie, gekom daarby, dat ek moet, gelofte, ernewing van die gelofte skryf, ek is in die proces daarvan, en ek het ook, as jy in hierdie troonkamer van die hemel kyk, waar God op die troon sit, daar is nog iemand wat daar was, Johannes skryf, hy sê, hy het gesien die 24 ouderlinge voor die troon van God, en hy het gehoor hoe sing die engele dag en nacht, heilig, heilig, is die Here God, hulle sing, die engele sing, het is net soos wat het is, en Johannes was ons een stap vooruit gewees, so hy het gesigte gesien in die hemel, en hy het vertel, na die beste van sy vermoë, van wat hy daar gesien en beleef het, wat in elkeen van sy, van daardie hoofstukke, is soos van hemelse openbaringe, want gewone mense sal dit nie so kan skryf nie. Die doel van hierdie gesprek is ook, om vir julle te wys, dat in die Bybel staan het, ek sien in hierdie voorlegging wat ek begin het van die gelofte, staan het van, dat daar in elke familie is daar iemand wat geroep sal word vir die bediening. En wat die profeet is, ek denk is die profeet Jeremia gesê het, van daar sal altyd 'n seun, daar sal altyd 'n man in daai familie staan in die vergadering. En dit is, ons moet as familie saam staan. Ons moet ons seuns so ver kry. Ons moet hulle aanmoedig om, hulle moet hulle self wys vir die Here God. En ons moet probeer om in elke familie een kind, een seun vorentoe te stoot. Daar is baie voorbeelde van vroue in die Bybel wat die Here gedien het. Samuel se ma het sy nie altyd na die tempel toe gegaan nie. En het sy nie vir die Here gebid vir 'n seun nie. Daar is baie voorbeelde in die Bybel van Godvreesende vroue. Maar hierdie profeet sê spesifiek van hierdie familie, wat hy gesê het, daar sal altyd 'n seun van hierdie familie sal voor die aangesig van die Here staan.
Ons moet ons kinders aanmoedig. Ons moet ons families aanmoedig. En als daar so'n seun in ons familie is, of so'n man in ons familie is, in elke familie is, dan moet ons hulle aanmoedig. Ons moet hulle aanmoedig om in die bediening te tree, al doen hulle dit ook net deeltijds. Die Jode doen het, hulle ondersteun hulle families om, die familie ondersteun die seuns wat vir rabbies wil leer, en baie keer verleer hulle vir jare en jare en jare, en dit is hoe ons altijd al nader en nader in God kan beweeg. Ons moet, daar moet die seun afgestaan word in die bediening. So as jy een seun het, praat die hele tyd daaroor, moedig die kinders aan. Miskien as hulle nog jonk is, moet jy al klaar die woord, die saaitjie saai, dat hulle op pad is, dat hulle pad is, en dat hulle moet, daar is vers in die Bybel, wat sê, man moet, ek dink het sê drie keer een jaar, voor die aangezicht van die Here verskyn. Dit beteken, hy moet naar die kerk toe gaan, hy moet voor die Here verskyn. Dit beteken, zekerlik, hy moet, soos wat ek het sien, moet hy die dienste bywoon, hy moet daar wees, al is het ook net met die nagmaal, soos die oudtijdse mense, die op die plase het, een keer een kwartaal kerk toe gegaan met die nagmaal, of een keer in 6 weke, maar dit is wat die, ons moet vir ons seuns dit voorlee, en ek wou net gepraat het, oor die hemelse reise, want, as jy dalk, miskien dalk, daar is soveel mense wat nie glo in God nie, of hulle wil nie kerk toe gaan nie, of hulle wil glo nie in die christelike geloof nie. Al wat ek jou kan vertel, van hierdie hemelse reise, is dat daar is so'n plek soos die hemel. Ek sien het nog, soos wat ek daar rondstap, en die strijd om elke keer weer terug te kom, want baie keer het ek te lang weggebly. En dat hierdie aardse lewe is eintlik 'n voorbereiding vir die hemelse lewe. En moenie nou bekommer of jy hoeveel keer jy op die aarde gaan lees, of jy 1 keer of 100 keer gaan leef nie. Jy moet jou net bekommer oor hierdie lewe, en dat jy jou saak reg het met God, want die Here Jesus Christus, die Redder, die middelaar, hy is daar, en hy sal jou roep. En as hy jou roep, sal geen aardse mag sy stem kan keer nie. En as hy jou roep vir die bediening, en as hy jou roep tot 'n profeet, of tot 'n apostel, of tot 'n leraar, dan moet jy vir daardie, op daardie geroep, so jy op daardie geroep antwoord gee, en niks sal jou kan keer nie. Maar dit is die roepstem, en ons moet wag, tot hy ons roep, dan sal ons baie vir ons gelyk maak. Amen. Sal ons die lied van die Here kan sing, in 'n verre land, en 'n vreemde taal? Dit is 'n vraag wat ons elkeen moet vra. Daarom moet ons ten volle geanker wees in ons geloof, en ook in hierdie land, en elkeen se wekroep tot aksie, of tot die geloof, is anders. Joune sal anders wees as myne. Ek het laat begin met my studies in die bediening, en dit vrat geweldig baie uit die mens uit. Dit vereis onverdeelde aandag en trou. Dit vereis dat 'n groot gedeelte van jou gedagtes word ingeneem met hemelse dinge, wat onmeetbaar is in tyd en ewigheid. So,
met hierdie video's dit, of met hierdie informatie wat ek gee, help die algoritme om aan die gang te kom, zodat die boodskap by mense kan uitkom. Like my video's, asseblief. Deel dit, share dit met allemaal wat hou van bybelkennis, wat miskien dalk een woord van aanmoediging nodig het, wat een gebed nodig het. En subscribe, want ek is op pad, ek moet 1000 subscribers hê, om in aanmerking te kom vir enige vorm van verdienste, vir die werk wat ek hier insit. En as jy geroep voel om aan te bied om te betaal vir funny modules, is R1500 vir module by die Bybelskool, kontak my asseblief op my e-posadres of my selfoon. Baie dankie, tot ziens.